Die 68-jarige komponis, musikant en sanger Louis van Rensburg is gister in Johannesburg aan 'n longkwaal oorlede. Een van sy jarelange vriende, die sanger en liedjie-skrywer Jannie Du Toit, sê van Rensburg sal veral onthou word vir komposisies wat hy vir dramareekse soos Arende geskryf het. Ongelooflik talentvol. Hy was wat my betref die Afrikaanse sanger liedjie-skrywer wat die beste toegerus was, ook instrumentaal, om klomp dinge te kan doen. Hy was 'n verstommende goeie gitaarspeler. Hy het uitstekend saksofoon en die klarinet gespeel. Kom, ek vertel jou 'n staaltjie. 10 jaar gelede is ek besig om 'n album op te neem en ek wil hê Louis moet vir my klarinet toe graag vir jou wil doen, maar ek het 2 weke laas geoefen. Wie weet is nou wat sy lewe lank klarinet speel, wat wonderlik speel. En hy het net gevoel, hy gaan my in die steek laat omdat hy die afgelope 2 weke nie klarinet geoefen het. So iets van 'n perfectionist en 'n ou wat nie, party ouens sou miskien net gesê het, ag man, ek speel ons nou goed genoeg. Maar ek dink hy was ook so nederig geweest dat hy nie bereid was om te sê hy sal dit goed genoeg doen nie. Die Toit sê Louis van Rensburg is sowat 3 weke gelede in die hospitaal opgeneem. Die eerste rukkie net met ernstige longontsteking, maar daar het verdere komplikasies gekom. Ek het hom so 2 weke gelede gesien, toe dinge al besig om beter te word en die Dinsdag daarop het dit regtig goed gelyk, maar daar was 'n groot terugslag so 'n week en 'n half gelede. Hy is na intensief toe verskuif en hy was op kunsmatige asemhaling en baie hoë dosisse antibiotika en so aan. Donderdag was ek by hom gewees, was toe vinnig op 'n musiektoer en ons het die nuus gekry dat dit maar net te veel geword het en sy liggaam het nie meer kon vat nie en Louis is oorlede. Die Toit sonder van Rensburg se goeie hart uit. Ek weet nie of daar 'n ou met 'n sagter hart op die aarde rondgeloop het wat ek geken het as Louis van Rensburg nie. Hy was net so 'n sagaarde mens, so tyd vir almal en hy het nooit niks sleg van iemand gedink nie of gesê nie. Volgens hom is dit hartseer dat van Rensburg weens sy swak sig nie so baie opgetree het nie. Met die gevolg dat hy nie kon bestuur nie en ek onthou in daai tyd van die musiek en riek beweging, dis 79 en verder, het hy in die begin tamelik baie op die verhoog opgetree, maar toe was dit vir hom baie moeilik, jy weet, as hy nou alleenig moet ergens heen ry, dan moet hy nou eers iemand kry om hom te help. Maar in daardie tyd het van Rensburg begin om musiek vir televisiereekse te skryf. In 1979 het Louis saam met 'n klompie ander mense 'n deurbraak gemaak vir Afrikaanse musiek in die sogenaamde musiek en liriek beweging. Sy liedjies was wat my betref van die begin af uiters gesofistikeerd geweest. Miskien daarom dat hy nou nie so 'n groot verkoper van CD's was nie. Maar ek dink as ek vir mense sê dat hy Fosse Harnooi geskryf het, die pragtige toonsetting wat hy gedoen het deur so 'n paar gediggies van Boerneef bymekaar te sit, dan sal almal weet waarvan ek praat. Bandom bomso Vind die snare, ek is verlief op die kind. Volgens die Toit is dit deel van die nalatenskap wat hy agterlaat. Toe Sewende Laan begin het, het aan die Odendaal hulle hom genader om vir hulle die musiek te versorg. Hy het die kenwysie geskryf en deur die jare het hy al die musiek versorg wat ons so elke aand op Sewende Laan hoor. Die skrywer Leon van Heerop onthou ook vir van Rensburg uit die dae wat hy musiek vir Ballade vir 'n Enkeling geskryf het. Ek onthou Louis van Rensburg as 'n hoflike, vriendelike man wat ek in die SAIK se gange ontmoet en ons het saam gewerk. Hy was vrygewig met sy kennis en sy kundigheid, maar is veral sy musiek vir my TV-reeks Ballade vir 'n Enkeling wat my getref het en altyd sal bybly, want Louis het die atmosfeer van heimwee en romanse en verlange knap vasgevang in sy musiek, so hy sal gemis word. Die Toit sê van Rensburg het wel in die laaste jaar opgetree in 'n nuwe program wat hy Tuiskoms genoem het. Dit het die sterk jazz elemente van Louis se musiek ingehaat en hy het homself absoluut gate uitgeniet op die verhoog. Ek is so dankbaar dat hy dit gedoen het. Hy het ook teen die einde van verlede jaar 'n CD uitgereik waarin hy al sy musiek waarop hy dit gesit het in MP3 formaat. 225 verskillende liedjies en instrumentale werke en die smeer. Die sweet van skade, ek is verlief.
Dit was die liedjie-skrywer Jannie de Tooi en ek is Annemarie Jansen van Vieren in Johannesburg. Hoor jy my sien met die sweet vosharwe, verstaan jy die praat van die rankieslawe, ek is verlief op jou. Bella koud in waboomskloof se geel bossies. Lappa maak vir Bella stout met alle bootse natrosies. Donkerrooi die wingerblaar en warmrooi die mond van haar. My hart blombert vir die voshaar. Pluk heide van die roosterooi, verheer die eindste vos haar nooi. Bella punt, my meisiekind, dis hartplom wit, dis heide rooi. En dit was Louis van Rensburg met sy liedjie Vos haar nooi.